vir die maand woord wat op die kalender staan. Hebreërs 11 vers 1 ons het klaar daaroor gepraat. Ek weet ons praat van hoop en dat God hoop vir die nasies gaan gee. My broers en my susters, as ek so sien wat in Rusland, Oekraïne en daai plekke aangaan, dan sê ek ja, God wil hoop vestig deur sy kerk. Mag Oekraïne vir daai ons hoop gee. Wat nog verlede week familie en vriende in Rusland het. Volgende oomblik word alles uitmekaar om hierdie sin. Ja, mag die kerk hoop gee. Amen. Dis die jaar wat God hoop bevestig vir sy kerk en vir mense wil sê soos wat alles geskit was selfs deur korona en dinge geskit word in hierdie tyd. Mense sien dat niks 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 seker nie. Daar's net een ding wat onwankelbaar is. Christus ons ewige hoop. We moet my, my susters mag ek en jy dit vind in hom. Jy verstaan hoe om dit te vind in hom. Hebreërs 11 vers 1. 1 1. 1. Almal sê 1 1 1. Hulle gaan hom onthou nê. Nee. Nou die geloof dan is 'n vervaste vertroue op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van dit wat ons nie sien nie. Want hulle ons vir daardie vir ons daarsoos so, so skrif hy daar. Daar sê hy, hy kom. Almal sê 'n vaste vertroue op hierdinge wat ons hoop. Nou ons vind geloof in die wêreld, ons vind geloof in 'n in 'n baie klomp goed. Ons vind geloof in 'n man wat glo as hy homself opblaas tussen 'n klomp mense, dan het hy 'n beter plek in die hemel. Ons vind tipe geloof wat wat ouens daar buite het wat ons kan sê Dalk self sterker is wat hulle volgens daardie geloof hulle self kan gee hulle lewensal totaal opoffer. Geloof dit as jy vir 30, 40 jaar daar in die berge gaan afsonder soos 'n soos 'n interessante monnik dan gaan sekerre goed vir jou gebeur. Mense met onsaglike geloof. Maar die vraag is wat is die inhoud van jou geloof? die inhoud van jou geloof want almal glo jy ons met baie groot geloof glo daar's nie eers 'n God nie en jy moet baie geloof hê om te glo dat daar 'n God is want <laughs> dan moet jy virbye baie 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 feite kyk hallo maar die geloof wat God vir ons gee volgens Efesiërs 2 vers 8 is 'n gawe dis 'n gawe uit genade wat ons kry om te kan verstaan wie God is. Dis 'n gawe, dis 'n genade om te kan kyk na die woord van God en dat dit vir jou oopgaan. En die oopgaan van die woord, dis 'n ander tipe geloof. Jy kan aanneerskryf Romeine 10 vers 17 sê mos. Geloof is uit die gehoor, gehoor is uit die woord van God. Hy praat van 'n hoë tipe geloof. Die tipe geloof wat jou uit die koninkryk van duisternis tot die ewige lig bring en jou ewige, ewige, ewige toekoms verander. Dat jy 'n totaal ander toekoms het. As daardie geloof in die woord dit kon doen, die grootste wonderwerk op aarde het jy klaar beleef. Het jy klaar beleef. Grootste wonderwerk op aarde wat daar kan wees, het in jou gebeur dat jy van die ewige verderf gered kan word. Die Here geloofsgebed omdat die woord vir jou oopgegaan het. Nie 350 skrifte nie. Een of twee versies net vir jou oopgegaan het. En jy gesê dit hier is ek Here en God jou gered het dat jy tot aan alle ewigheid saam met hom kan wees. Die grootste wonderwerk wat in jou kan gebeur, het gebeur. Wardeer jy daardie wonderwerk wat God in jou gedoen het? Hallo? En in dit was dit sy genade dat jy daardie geloof kon kry vanuit die woord, dat jy die woord kon lees en baie lees die woord. Daai sataniste lees die woord. Baie ouens wat wou vir jou verduidelik hoekom daar nie God is nie, lees ook self die woord. Die satan lees die woord. Die satan ken die woord beter as ek en jy. Maar hy het nie daai gawe deur goddelike genade ontvang dat dit van oop kan gaan tot redding. Dis 'n onsaglike genade wat jy het my moet, my sussie, om te kan die geloof hê dat dinge kan verander. Die geloof dan is dan 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop. 'n Vaste vertroue op die dinge wat ons hoop. Christus is die ewige hoop vir die nasies, maar die ewige hoop vir Oekraïne, beteken vir Oekraïene niks en die helfte van Oekraïne of 3 kwart kan gaan brand in die hel. Of mag dit nie so wees nie. Mag aan hierdie seisoen dit vir Oekraïene so oopgaan dat die ewige hoop is in Christus Jesus. Is nie as daar vrede is met alle nasies nie, dan is daar hoop nie. Oh, dit is maklik vir ons om te sê ja, ons gaan nie daardeur nie. Maar mag ons dit bid en sê Here geele daardie genade. Mag gee ons daardie genade. Gee die wêreld daardie genade om te kan sien. Wat is die inhoud van jou geloof? Die inhoud van jou geloof het bepaal dat jy 'n kind van God geword het en dat jy vandag oorwinning kan hê, oorwinning kan hê, oorwinning kan hê. 1 Johannes 5 sê Is dit tannie jou ons geloof wat die wêreld oorwin nie? Ja, dis jou geloof wat die wêreld oorwin, dat jy die woord glo. Dat as die satan kom met die woord jy 'n ander skrif vir hom kan sê soos wat Jesus gesê het, daar staan ook geskrywe. Nie ek kan redeneer met die woord nie. Nee. Daar staan ook geskrywe, kom ek sê vir jou wat ek glo. Kom ek sê vir die vyand Sê vir die فين dat jy glo, ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. Ek is meer as 'n oorwinnaar. Hallo. Ek het 'n God wat stil bly in sy liefde en nie verwyd en nie veroordeel nie, maar stil bly. Hy swyg in sy liefde en ek het 'n God wat juig oor my met gejubel. Ek het 'n God, ek het 'n Pa wat in my glo. En omdat ek daardie skrif glo Kan ek met daardie skrif wat ek glo teen die vyand staan? Want die inhoud van daardie geloof, in die inhoud van daardie geloof is 'n vaste vertroue, vaste vertroue. Die vasheid van die vertroue is die woord. Geloof is mos uit die gehoor uit die woord uit, né? So God se tipe van geloof wat hy my gee, die vaste vertroue wat die inhoud is van daardie geloof is om dat die woord betrokke is. Alles gaan geskit word en alles gaan val behalwe die woord sê die skrif die inhoud van jou geloof my boodmeisus is hierdie woord hierdie kom ons sê die woord is die vaste vertroue in dit wat ek glo so as jy seker maak want ek en jy kan seker goed glo gebaseer op my opinies gebaseer op my ervarings. My ervaring is dit help nie om hierdie skrif so te belei nie want dit werk nie so nie. My ervaring is as jy uitgaan en met mense praat oor Jesus, gaan jy baie teestand kry en en ek weet nie of die Here my so gaan gebruik nie. En baie geloof gebaseer op 'n wankelbare vertroue. Geba geloof gebaseer op wat my ervaring vandag is. Ek het my gewit vir daai ou, nou het ek 'n geloof dat ek my heeltemal kan aantrek van hom en ek kan sekere goed ent, entertain in my hart rondom daardie persoon. Ek het 'n geloof dat ek mag sê wat ek wil. Ek het 'n geloof dat ek kan maar net aangaan met die lewe. Ek kan maar so deur die lewe gevloei. Maar dit is nie God se tipe geloof nie. Dis nie 'n geloof tot redding van 'n situasie nie. Dis nie die gawe wat God jou gegee het Efesiërs 2:8 geloof wat 'n gawe van God is. Hoekom is dit 'n gawe? Want hierdie is deur God gegeede se gawe. Dis die gawe van die lewe. En gebaseer op hierdie gawe kan jy uitstap in geloof. Die inhoud van jou geloof, daar's 'n rykdom, my boet, my sis, wat jy in jou geloof kan vind wanneer dit uit hierdie woord uitkom. 'n Vaste vertroue op die dinge wat ons hoop. Nou wat wil ek vir julle sê? vaste vertroue op die dinge wat jy hoop. Wat is hierdie dinge wat jy hoop? Daar's 'n klomp goed wat jy glo wat kan verander, klomp goed wat jy kan vashou. Maar weet jy, as die hoop Jesus Christus nie in die dinge is nie, dan kan jy niks van daai dinge hoop om te gebeur nie. Ek kan nie gloof hê dat hierdie dinge gaan gebeur as Jesus die hoop, as ek hom nie kan sien in die dinge nie. Hallo? Ek glo hierdie dinge van omstandighede. Dit kan verander. Maar wat moet ek doen? Ek moet Jesus kan sien daar en dat Jesus sy hand op dit gaan sit, dat Jesus dinge kan verander. Dat Jesus van my gaan inlei in die dinge en deur die dinge of in die dinge en die dinge verander of in die dinge en en die dinge is van God af. Maar as jy in al hierdie dinge wat jy hoop ingaan sonder die hoop Jesus Christus. Is God se geloof nie betrokke nie. Is God se geloof nie betrokke in die goed wat jy glo wat gaan gebeur en die goed wat jy glo wat nie gaan gebeur in jou toekoms nie. God is nie betrokke in daai geloof nie. Dis nie sy tipe geloof nie. Maar die geloof wat 'n vaste vertroue is op die dinge wat ons hoop begin by Christus my hoop. Christus, die lewende woord, die lewende woord, die woord wat lewe in daardie dinge. Wanneer jy daardie dinge hoop, dit daar's iets wat met jou praat in daardie dinge. Die verwerping praat met jou, die weles praat met jou, die bitterheid praat met jou. En daardie bitterheid wat met jou praat. Dit word die inhoud van jou geloof. Ek glo daai man sal nooit verander nie. Ja, altyd sal om te weet. Dit help nie. Dis wat jy dan glo en die inhoud daarvan. Christus ons hoop is nie in daardie geloof nie. Maar vaste vertroue op die dinge wat ons hoop en daardie hoop moet Christus wees. En as hy daar is, ja. Dit kan jy hoop. Daai man gaan nooit verander nie is dit wat Christus sê. As Christus vir jou dit gesê het, dan mag jy dit glo. Want jy het 'n vaste vertroue op die dinge wat jy hoop, want dit is wat die hoop Jesus Christus vir jou gesê het. Hy gaan nie verander nie. Jy hoef nie vurig te wees vir die Here nie. Jy hoef nie passiefvol te wees nie. Jy hoef nie regtig te sing nie. Jy hoef al daai rabbies wat staan in die woord van God, wat jy besluit dit mag meer gesag hê as hierdie woord die raai demon van arrogansie. Ehm. Um, verstaan het die hoop Jesus Christus is nie betrokke in daardie geloof nie. Satan en demone kan saam met jou sê, "Yes, met daardie ou. Nou nie iemand hier nie, maar nou buite." Hallo? My put my sis, jou geloof kan jou absolute strykblok wees. Die goed wat jy glo wat jy glo kan jou totaal vernietig. As geloof so onsiglikke impak kan hê dat die wat glo in hom sal gered word. Dat jou die grootste miracle kan gebeur in jou lewe deur die geloof. Wat gaan geloof môre in jou doen? Geloof is gevaarlik as jy hom nie vind in die woord nie. Hy nou, hy's maar gevaarlik want as jy klomp gemors glo van jouself kan jy 'n klomp gemors aanvang met jouself en deur jouself na ander toe en met ander. Daardie ouens glo ons is net op 'n ons is net op 'n missie hier uit in Oekraïne. Miljoene, miljoene in Rusland glo. Daar's nie 'n oorlog nie. Wat daai misleiding daas. En dan as ons na dit kyk dan sê ons Here, help my om nie môre te mislei te word. Deur nie in te trek by u en die waarheid te soek oor my lewe nie. Help my om nie mislei te word nie. Maar help my om te sien selfs hoe moet ek 'n impak maak? Hoe moet ek verstaan om selfs te kan bid vir ander? Job het gebid vir sy vriende en toet sy lot verander sê die skrif. Toe hy kyk na sy eie situasie en worstel deur die ding, ja, dis reg. Hy moet worstel deur die situasie. En God kom en antwoord hom niks van wat hy vra nie. Hy wys net vir hom die natuur. Ja, hy wys net vir hom sy eenvoudige beginsels en God en en Job sê nou het ek u gesien en en IC is leerbaar. Here leer my asbief. Wanneer jy God kan sien, wanneer jy God in die inhoud van jou geloof kan sien. Dan sê, as jy God in die inhoud van jou geloof kan sien, jou hoop, dan is jy leerbaar. Dan is jy leerbaar. Job sit in 'n plek en hy weet nie mooi wat om te glo, hoe hoe dit, hoe dit, hoe dat en toe hy God sien. Hoe sien hy God? In geloof. Deur geloof sal jy God kan sien. Jou geloof gaan dit vir jou oopmaak om God te sien in jou situasie. Maar dan moet daai geloof vanuit die woord kom. Dan moet hy vanuit die woord kom. Maar te maklik sê ons ons het geloof, maar ons het dit nie gebaseer op hierdie vaste vertroue in Christus ons ewige hoop wat ons vind in die woord nie. In die woord in die woord, die woord van hoop. Die woord van hoop. Die skrif praat die hele klomp ander plekke ook die woord van hoop. Al die woorde van van Dawid en dan sê, maar ek sal hoop op die Here. Ons het klaar daaroor gepraat oor hoop en wag, maar dieselfde konneksie, daai twee kante van die muntstuk. Ons hy sê, but those who hope in the Lord, they will renew their strength. In die ander vertalings, those who wait on the Lord. En glo op ander vertalings ook in die Psalms verhaal wat jy sê maar die wat op die Here hoop in 'n ander vertalings die wat op die Here wag ek kan wag omdat ek hoop het en ek kan wag omdat ek moedeloos is wag om net te kyk wat gaan gebeur of ek kan wag omdat ek hoop het ek wag omdat ek eer die een wat die hoop is in my lewe en omdat ek respekteer vir die een in my lewe Jesus Christus daarom hoop ek En omdat ek respect het vir hom, gaan ek nie net sê wat ek wil nie. Ag, mag die Here my help, mag die Here jou help. Amen. Dat ons dit sal regkry. Tree vir tree of nee, kilometer vir kilometer per dag soms so vinnig, nê. Nee. En wat ons sê en wat ons doen en wat ons dink dat ek net my sal terugbring, is dit wat God wil hê ek moet sê. Want jy kan die hoop vernietig Jy kan nie Christus vernietig nie, nee. Maar jou fokus op hom. Jy kan dit wat jy sien vernietig met dit wat God in jou wil doen dat jy so na situasies kyk dat die situasie as die situasie nie reg gemanipuleer word deur die vyand en die wêreld nie, dan het jy nie hoop nie. As die vyand jou situasie manipuleer om jou in jou gevoelens en jou siel. Dan het jy hoop, dan het jy nie hoop nie. En die vyand sal vir jou sê wanneer jy hoop, wanneer het jy nie hoop nie. Of in die hoop vind jy Christus en van uit daardie vaste vertroue op hom maak jy geloofskeuses. En wanneer jy môre uitstap in geloof en sekerig goed werk nie, dan sê jy net teleergestel in jou geloof as Christus jou verlaat het. Maar as jy myre vertrou, Here, ek ek vertrou U en ek glo dat hierdie ding gaan gebeur en dit gebeur toe nou nie môre nie. Môre gaan hy verander het. Môre gaan dit anders te wees in hierdie verhouding. En dan nou gebeur dit nie nou al môre nie. Is my geloof weg? Nee. Want Christus die hoop, die fondasie van my geloof is nog steeds daar want my geloof is in hom. Eerst in hom, 'n vervaste vertroue in hom. En hy gaan in die situasie inkom. Ek glo dit. Ek glo dit. Ek het 'n vaste vertroue dat die hoop, Jesus Christus in die situasie gaan inkom en ek gaan hom dan volg. En wat hy doen, dit gaan ek doen. En want ek doen dit in geloof want ek sien hom in geloof. Amen. Is ons met mekaar? OK. Ek voel dit net toevallig genoeg, maar wat ons eintlik wil sê. As lidmate, my moeder, my sus, mag ons eer wat God tussen ons gesit het. Mag ons eer hoe God ons 'n geestelike huis gemaak het saam. Amen. We gaan met Amos 3:3. Amos sê Amos 3:3. Jy wil almos dit doen, Amos. All right. Sal twee met mekaar wandel tensy hulle eers afgespreek het. Sal twee met mekaar wandel as se eerste afgespreek het. Wat is God se eerste behoefte in Genesis? Toe hy het hulle geskaak het en alles is klaar. Adam is daar, Eva is daar. En hy het na die tuin gekom en wou saam met hulle wandel. Hy wou saam met hulle wandel dit was deel van hoekom hy hulle gemaak het. Om saam te wandel was die begeerte in God. Wanneer ek en jy saam wandel, dit beteken ook saam lewe. Jy net vinnig saam ietsie doen in hierdie visie nie. Right, dit beteken nie ons moet almal hier op die plaas kom bly nie. Beteken ook nie dit nie. Maar hierdie wandel, ons moet gaan kyk wat beteken hierdie wandel. Wat was die konteks van van wandel? toe God vir Adam en Eva geroep het om saam te wandel. Jy is in die gemeente en vandag die wat gemeentelede word is omdat ons glo dat ons spesifiek saam met God moet wandel. God wil spesifiek soos daai Adam en daai Eva saam met God. Hy wil hy nie een een net nie, maar hulle twee saam om saam met hom te wandel. En God wil somit ons as 'n groep wandel omdat hy iets unieks vir ons wil sê. Nie iets beters nie. Nie weet wend nog iets beters as vir die ander gemeente nie. Maar hy is 'n interessante God. Nothing is boring with God. Wanneer jy die verhouding met hom het. Dis baie boring wanneer jy die woord moet hoor as die verhouding nie daar is nie. Maar as ek toelaat dat Heilige Gees varsheid in my bring dan raak dit nie boring wanneer ek die woord hoor of wanneer ek die woord lees of wanneer ek moet 'n lied sing en ek sing hom dalk 5 keer of ek sing hom dalk 10 keer. Maar God kan vir my dieper oopmaak wat hy vir my wil sê en deur my wil sê en met my wil sê vir hom. Amen. Is ons hier? Jy mag die Here dit vir jou doen, mag die Here dit vir my doen, my broer, my sussie, sal twee saam stap. Dit sal nie eens afgespreek het nie. Vandag spreek jy sang spreek ek af. En ons spreek af dat ons saam gaan stap. En die, vir elkeen van ander van ons wil ek 'n beroep doen op die baie commitment wat jy gemaak het voor God. Maar die Skrif sê ja is ja, nee is nee. Jy het saamgestap en jy het begin saamstap nie omdat al die goetjies regwerk in die gemeente nie. gaan <laughs> gloe goetjies wat nie gaan regwerk nie. Selfs totdat Jesus kom. Ek spreek dit nie. Maar mm Maar moontlik het God so gesê. Nou as God gesê, dan stap ons saam. Want God gaan iets in jou doen as gevolg van hierdie saamstad. Jy gaan tot jou volle potensiaal kom wanneer jy saamstap in die gemeente. As jy nie saamstad nie, net saam gaan, as ek nou maar so so iets kan sê. Maar nie saamwandel nie. En daar waar jy voel dit tot 'n ouse voordeel is, net betrokke is. Dit is oukei. Okay. God se genade is oor ons almal. Maar hoe moet ek my volle potensiaal sien, hoe dit ontwikkel word en dat ek daar volgens en daarin kan leef? Nee. As ek dan waarlik kan saam wandel, as ek leer hoe om saam te wandel. My bestemming met profesieë van die nasies en die kontinente lê in die saamwandel ons saam met mekaar. En as ek nie saam met jou wandel nie, gaan ek my bestemming kan vervul nie vir dit wat God het vir die nasies. Maar ons het 'n sekere manier hoe ons by mekaar veronderstel is om saam te wandel. Maar fokus ek op myself, dan spreek jy af vandag, ek sal saam met my depressie wandel. Jy sê dit nie, maar jy maak daai keuse in jou hart. Sal twee saamstap. Sal jy saam met jou depressie wandel as jy dit nie afgespreek het nie? Nee. Maar as jy afspreek. As jy afspreek dat jy met na negatiewiteit daai oordeel of daai bitterheid of daai selfverwerping. Hallo. Of daai vervronge beeld van jouself of van ander. Of van God en sy woord of van godsdiens. As jy dan afspreek om saam met daai ding te wandel. So sal dit wees. Maar wandel gaan jy wandel met iets, my broer, my suster. Jy vra gesê saam met wie het jy afgespreek vandag om te wandel? Jy sit hier, maar soos wat jy hier sit, stap jy hier uit en het jy hier ingestap, Omdat jy eers afgespreek het om sulke sekere goed te wandel. En spreek jy af om met daai isoo te wandel, dan hy gaan demone roep. Want daai isoo hy roep daai demone. En jy stap saam met daai demone stap. Jy sê dit jy gaan hemel toe, maar op aarde het jy met 'n paar demone gestap. God die woord sê aan 'n kind van God moenie gemeenskap hê met duiwels. Dit beteken moenie intiem wees met demone. So dis moontlik vir my en jou om intiem te wees met demone. Ek en jy kan intiem saam met demone wandel. Sal julle twee saamstap as julle nie eers afgespreek het En sukraai, so kan jy sien sekere tye in jou lewe hoe jy 'n sekere passie gehad het en ander tye nie. Ek weet vandag het ons almal die beste passie ooit, né? Mag dit so wees in Jesus naam. Maar andersins ander tye het jy deur sekere goed gegaan en sekere goed nie en met sekere passies gestap en alles aan die einde van die dag my broer, my sussie, het afhang van waarmee en waar waar mee en met wie het jy saamgestap? Saammet wie het jy gestap? moenie intimiteit met die slang hê nie. Hy gaan vir jou 'n paar goeie goedjies kan sê. Gebaseer op reg en verkeerd. Gebaseer op reg en verkeerd. Sit so die slang en hy redeneer net bietjie. Kom ons gesels. En ons baie saam met wie jy kan gesels. Daar's baie gedagtes met wie jy kan gesels. Jy kan geselskap hê hier in jou hart met 'n klomp goedjies. Met 'n klomp goedjies. En jy wandel met daardie gedagtes. Jy wandel met daardie goedjies. Kom ons vra vandag Heilige Gees wys ons waarmee ons wandel. Wys ons waarmee wandel ons. En dat ons vandag sê, "A, ah, ek breek daardie verbond. Ek breek daardie kommitment. Ek breek daardie entertainment dat ek met hierdie gedagtes kan wandel. Dat ek hier kan uitstap en daai goedjies het die, die reg om saam met my te loop." Nee, hulle het nie die reg om saam met my te loop nie. Hansie klom goedjies wat jy die reg gegee het om saam met jou te loop, wat glad nie die reg het nie. Hoe durf jy my teenwoordigheid kom? Hoe durf jy saam met my stap? Jy is nie my vriend nie. Amen. Spreek my broer in sien wat God gaan doen. En so het ons mekaar nodig in hierdie gemeente. Tweede een, Matteus 18. Hier sê ek vir julle as twee van julle saamstem op die aarde oor enige saak wat hulle mag vra, dit dit sal hulle ten deel val by my Vader wat in die hemele is. As twee van julle saamstem, hoekom sit God jou in die gemeente? Hoekom sit God mense in gemeentes? Want hy soek mense wat saamstap en wat kan saamstem. Kom ons sê saamstap. Saamstem. O, wat is dit 'n moeilike of 'n maklike een? Saamstem. Oké. Okay. Ek wil nou daarso iets anders innoem. Dit beteken nie noodwendig al die opinies is dieselfde nie. Ons is 'n skriffie wat oor dit praat, ons sal anderendag oor oor daai ene praat. Kom ons ignoreer daai versie nou. Nee, <laughs> nie, nie regtig ignoreer in die kuring. Maar ehm um, hierdie saamstem. Ek kan hierdie ding voel, dan die treë kan iets anders voel. Maar wanneer ons begin bid, kan ons saam stem oor die woord. Ons kan saam stem oor die woord. En wanneer ons begin bid, begin ons die woord bid. Ons begin eers om die woord te bid. Wanneer jy met God praat, wanneer jy in jou vrou, jy in jou kind, jy in jou vriend, jy in jou en jou vyand. Jy en ander in die gemeente, is wanneer ons leer om saam te steep. Wanneer ons hierdie les Maar God in die woord, hy sê hoeveel keer sê dat as julle by mekaar kom dat julle sy lof verkondig, dat julle sing. Sy. So sing is nie omdat ons ietsie moet doen nie, dis omdat God ons beveel het om te sing. Omdat hy dit geniet wanneer jy jou mond oopmaak en tot hom sing vanuit jou hart. En het hy het spesifiek gesê dat julle in die vergadering kom, wanneer julle in die vergadering kom dat julle sy lof sal verkondig. Want weet jy wat doen jy my broer en my susters, jy stem saam. Lord I give you my heart. I give you my soul. Miskien het jy seker oorwinning, want die ou langs jou het glad nie oorwinning. En daai ou het oorwinning in daai area, maar in daai area is hy absoluut swak. Hierdie ou is vasgevang, demonies in 'n sekere faset van sy siel. Maar weet jy, as daar 20 rondom hulle kan saam stem. Saam stem. Hallo Lord I give you my heart. Lord I give you my soul. Dan kom hulle geloof hier onder hierdie ou se hart in, onder hierdie ou se woorde, onder hierdie ou se siel in. En ons stem saam en ons begin almal vorentoe gaan. And that is how you build in the spirit. Dis hoe jy bou om 'n fondasie te bou. Hallo. Dan is dit powerful wanneer jy sing. Dan is dit pelful. En as voel jy nie om te sing nie, dan moet jy jouself sing. Want Boetie en Sissie se geloof langs jou wanneer jy saamstem. Nie wanneer jy 100% geloof het soos jou Boetie langs aan dan. nie, dan. Nee. Jy sing na die lied, maar jy jy voel 10% geloof in daai lied. Maak jy uit jou mond oop gemaak. Dood en lewe in die mag van die tong. Nie in die mag van 'n perfekte geloof nie. Maar jy sit dit uit. Jy sit dit daar uit wanneer jy die woord hoor, wanneer ons oor die woord praat, jy vat dit, jy sê vir jouself ek glo dit, ek kies om dit te glo. Ek kies om dit te glo. Wanneer jy geïrriteerd raak, frustreerd raak dat jy voel dis nou genoeg, dan moet jy weet, hoekom bring jy vyand dit in my? Is dit iets wat ek juis nou moet hoor? <laughs> Dank jy liefling, dit is stupid. So as hy iets is wat hy weet hy het jou vasgevang in daai area, En ons praat met daai area. Gaan jy vy dan dadelik wees? Daar wees, om jy verstreed te maak, om jy gedagtes hiernatoe te vat of dat of moedeloos of of jy's net moeg of of dan gaan jy dadelik dan moet jy vir jouself dink, hoekom? Wat wat maak hierdie gedagtes nou hier? Hoekom voel ek nou verstreed? Hoekom sê ek nou ek is geïrriteerd en ek's moeg en ek het dit nou al gehoor 20 keer? Dalk is dit juist nou wat ek dit moet hoor. Hoekom nou die ergste die ergste versoeking net voor die Jordaan. Hoekom nou? Is ek so ver op dat ek sê nee, ons gaan terug Egipte toe. Het jy nie onthou wat jy beleef het vir 400 jaar se geslagte van mense wat gesuffer het in Egipte nie. En daai memory is gone. Ewe skielik. En hoekom daai Daai grootste versoeking dat ons sommer vir die eerste keer sê ons maak vir ons maak ons vry vir Moses en ons maak vir Josia en Kaleb dood, dood en ons gaan terug Egipte toe. Want die vyand weet nou kan daar regtig gebeur brak. So my broer, my suster, wanneer jy daai aanval beleef, wanneer jy daai frustrasie of daai moedeloosheid oor daai ding beleef, weet jy dis dalk 'n <coughs> bewys van die feit dat die vyand bietjie gestres is want jou deurbrak jou Jordaan is dalk reg voor jou. Hy sê reg voor jou. Maar God se genade oor ons wees om dit te kan verstaan. Dan het ek en jy mekaar nodig. Dan het ek en jy mekaar nodig want toe hulle met mekaar gepraat het, het party die geloof gevat wat uitgekom het, die hoop gevat wat hulle met mekaar gepraat het. En ander het mekaar met mekaar gepraat. En hy 10 het met al die ander gepraat. En was die gepraat onder mekaar so erg ater besluit dit vergeet van wat God gedoen het in die verlede. Ons vat reg in ons eie hande. Mag ons nooit vergeet wat God gedoen het nie. Mag ons altyd mekaar herinner aan wat God gedoen het. Soos in die Ou Testament, die vorige geslag aan die volgende geslag aan die volgende geslag aan die volgende geslag moes vertel het wat God gedoen het. Maar hoe was dit waaragtig mondelik? Dat daar 'n Josef was en daai geslag en die, en en die mense het gesien en gehoor wat God gedoen het. En die skrif sê en daar het 'n volgende geslag opgestaan en 'n volgende Farao wat nie geweet het wat nie God geken het nie, wat nie geweet het wat God gedoen het nie. Hoe was dit moontlik? Maar toe die volgende geslag opstaan en julle en ek nie aan hulle vertel het wat God gedoen het nie, toe het 'n nuwe Farao die reg om daai volk en slaweery te vat vir die res van daai 400 jaar. Hoekom? Waar was die oopdeur? Die een generasie het nie die vermoë gehad om aan die volgende generasie te vertel die wonders van God en dat hulle nooit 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 moet vergeet wat God gedoen het nie. En tussen die geskiedenis van die res van 400 jaar se slaweery in Egipte Die fout was nie Farao nie. Die fout was 'n generasie wat nie vir 'n volgende generasie kon vertel die wondes van God nie. Oh, ja, Here gaan my help en vir jou help. Amen. Mag dit so wees my broer, my suster. Alrite, dit is uh, uh, in vers 20. Dit is nie aan 'n enetjie dag. Matteus 18 vers 19 en dan vers 20. Hy kom nou enige oomblik nou ons het geloof nê Ja sê sê vir jou buurman ek kies om jou te vertrou Mhm Want waar twee of drie in my naam vergader daar is ek in hulle midde. Eh God het 'n 100% kerkbywoning. Sê vir jou buurman God het 'n 100% kerkbywoning. Hy het fat in vakansie. Ons <laughs> as daar as daar ten minste net twee by mekaar, ek gaan daar wees. As daar ten minste net twee, jy weet ek is daar. Ek is daar. Hyte verwagting. Hy geniet dit. Dis sy droom gewees. Dis wat hy wil doen. So ja, jy in jou gesin, al is dit beteken jy dalk nie so lekker nie, as dit beteken jy rof in geloof weet net wanneer jy kies dat ons gaan mekaar kom in die naam van die Here dat ons weet God is opgewoon in hy wag vir daai oomblik waar hy homself op 'n ander manier wil manifesteer in ons midde want dis nie asof hy glad nie by my is as ek alleen is As daar twee of drie in my naam is dan's ek in hulle midde beteken God is nie in my midde as ek alleen is nee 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 nee, nee. God woon in my sy hand is op my Ek wandel met hom. Maar weet jy my broer, my suster, daar's 'n spesiale manier waarin God homself openbaar wanneer twee of drie saamkom. In 'n korporatiewe souwing is daar iets spesiaals wat God wil doen. Hy wil homself al hoe meer op 'n spesiale manier manifesteer en wys aan my en jou as ons met mekaar kan kom met 'n verwagting. Sê Here, u jy het 'n trou jong vir my, 'n passie om in ons midde te wees wanneer ons 'n selgroepie van 2 het. Maar as jy sê groepie want ons is net 4. Sjoe. En die Here sê ag was dan maar net 2 want ek opgedag in Hysel. <laughs> Sorry. Uh, dis wat hy sê. Ja, nie waar nie? So my broer, my sussie, mag ons verstaan hoe om dit saam te geniet as 'n gemeente. As 'n gemeente hierdie skrif dat ons sê, ja, Here ons gaan met mekaar kom omdat u so verlang het om in ons midde jouself te manifesteer op 'n unieke spesiale manier. Amen. Dan het ons nie 'n funksie van 'n kamp of 'n funksie van 'n dit of 'n Wanneer fun... die een van die dag is dit kreatiewe maniere waar God homself waar hy die geleentheid het om homself te manifesteer soos wat hy wil. Amen. Ek doen niemand 'n guns nie tensy jy glo jy doen God 'n guns deur saam te kom. Nee, omdat jy jou God dien en hom wil behaag en hy opgewonde is om saam met jou iets unieks te doen, daarom is ons bymekaar. Amen. 1 Korintiërs 12:12. Ons het amper vir 'n landing. 1 Korintiërs 12:12. Want net soos die liggaam een is en baie ledere het, het, al die ledere van die een liggaam, al is hulle baie en hulle een liggaam is so ook Christus. En ek het hom 'n bietjie vinnig gelees nê. Nee. Want net soos die liggaam een is en baie lede het. En al die lede van die een liggaam, al is hulle baie, een liggaam is so ook Christus. So wanneer ons sê jy word 'n lidmaat, dan is dit nie, dan is dit nie sodat as jy eendag dood is, ons jou kan begrawe. Nee. Ehm um, dan dan is dit omdat jy dit erken dat ons is deel van mekaar en wanneer ons akkuraat deel van mekaar is, dan sal die wêreld die liggaam van Christus sien. Waar is hy? Ek het eendag, ek dink ek het dit al genoem hysop. Ek het eendag in 'n gebed waar ek so 20 jaar aanbidding gelei het en eendag sê ek, Here Wie's daai vrou wat aan die voete aan die voete geraak het en die voete gewas het? Dit sou dan maar groot wees om so net aan U te kon raak. Weet jy wat sê die Here vir my? Geen geleek nie die heiligste van almal nie, maar kom maar hier. Die Here sê vir my wanneer jy so aan 'n bottie raak, aan 'n sussie raak, raak jy aan daai die voete van my want dit is my liggaam. Dit is my liggaam, aanbid die een wat in hom woon. Ek en jy kan fokus op al die ander goedjies. Die klein bietjie foute wat hy het. Net 'n klein bietjie, net 'n klein. Maar as ek op die Christus in hom kan fokus, dan wanneer ek aan iemand raak, kan dit met respek wees. Dankie. Kan met respek wees want ek raak aan die liggaam van Christus as ek sê daai kerk is so en daai kerk is so en hierdie christene is so en daai ons sê hulle is christene daai ons sê dit en daai ouens is so en daai dink ou dink hy is 'n leier en jy jy is besig om iets te doen met die liggaam van Christus ehm um, dis nie jou liggaam nie jy het nie betaal vir vir hulle nie so hoe betrokke is jy met sy liggaam met sy liggaam amen Dan beteken dit ek het nie die reg hierdie selletjie het nie die reg om te gaan maak wat hy wil nie. Die selletjie wat die reg het om te maak wat hy wil word per definisie word genoem kankersel. Kankersel per definisie is daai selletjie wat kan groei waar hy wil, soos hy wil, op watter manier wat hy wil. Maar die een wat betrokke is wat voel oh, ek voel gebind. Dit is jou vlees wat gebind word. Maar as jy God se beginsels volg en jy voel gebind, dan moet jy net kan sê wat se vleesie is hieso wat moet gaan. Ek het 'n vryheid. 'n Vryheid soos 'n kankersel of 'n vryheid om sy wil te doen. 'n Vryheid om sy woord te leef, 'n vryheid om hom te eer, 'n vryheid om om die genade te hê om sy sy woord te kan respekteer en te gehoorsaam. Ek het die vryheid want ek het 'n kapasiteit by God gekry, sy genade om 'n lewe van vervulling te hê. Amen. Is ons is sommer nog hier. Ons kyk nie na die feite van sewe gesigte nie. Halleluja. kyk in geloof hoe ons nog dit gaan vat nê. Nee, gaan gaan julle nog kan uithou vir 'n so paar minute. Amen. Daar's hy. Goed 1 Petrus 2. Dis nog net twee verse. Dit in daai brief is wat jy mooi bewaar het en so nou en dan gelees het toe jy dit paatig word het al sê man en laat julle ook soos lewende stene opbou tot 'n geestelike huis 'n heilige priesterdom om geestelike offers te bring wat aan God welgevallig is deur Jesus Christus. Hou hom nou net daarsoom geestelike offers te bring. Daar sekerre geestelike offers wat ons al so oor gepraat het wat jy nie kan bring nie, maar wat God wil hê deur jou lewe, maar jy gaan dit nooit kan doen buiten die konteks van 'n geestelike huis. Maar as jy akuraat ingebou is in 'n geestelike huis. Deur God, deur mense wat God gaan gebruik. Wat gaan gebeur? Daar gaan geestelike offers wees wat die huis bring en jy is deel daarvan wat aan God welbehaaglik is, wat aan God welbehaaglik was. Daar was nie net een Levit nie. Hallo. Daar is nie net een priester nie. Maar saam moet hulle die offers bring. So jy jou liggaam volgens Romeine 12:1, né, dat jy jou liggaam stel as 'n lewende heilige welgevallige offer aan God. Jy. Maar jy moet toelaat dat jy ingebou word in 'n huis ook waar daar ander offers is wat God gesê het ek soek hierdie offer ook van uit my familie vanuit my kinders wat saamkom. Wie ouer van dat jou kinders moet saamkom en almal net fy het oor mekaar nie en vir daai een sê jy's verkeerd en, en by jou kom sê, uh, uh, "Pa, hy's mos reg, uh, uh, pa pa, ek is reg en hy's verkeerd." En, en pa, dankie dat ek reg kan wees en hy en nie dankie dat hy verkeerd is nie, maar dankie dat ek kan reg wees. Ah. Uh, hy pa's mal daaroor, nee. Esos <laughs> mesmas kar. So my bro my sis, daar's 'n 'n liefdesoffer wat ons tot God bring. As jy pasien hoe sy kinders mekaar liefhet, respekteer, mekaar dien, daar is vir mekaar, mekaar vergewe, mekaar genade gee. Ag nee, come on man. Sy onderwyser is die kinders in die groep. Daar waar jy werk en jy jy het jou werkers en almal, daar's so 'n fantastiese atmosfeer onder hulle. Hallo En party van hulle gaan moet sacrifice om te vergewe, om mekaar genade te gee. Party gaan regtig iets moet insit om hulle self oop te stel en oop te hou, hulle harte oop te hou. Maar weet jy, daardie oop hou van die harte bringe plesier aan wie aan jou of dat die ander persoon nie noodwendig eers sins nie, maar dit bringe plesier tot God. Tot 'n pa wat sien hoe sy kinders mekaar kan respekteer. Sekker is. Jy nie die hele tyd foute vind met mekaar nie. Nie die hele tyd issues hê met mekaar nie. Dit bringe versigtiging in die pa. Hallo. So dit gaan offer wees baie keer. Hulle gaan offer wees. Om mekaar lief te <laughs> om om daar te wees vir mekaar. Om jouself te gee vir die ander persoon. Om nie eers aan jouself te dink nie, aan jou eie belang nie, maar aan hulle belange. Want dan word jy soos Jesus. Jesus jy word sy vader se seun jy word sy vader se seun sy eerstgeborene maar mag ek en jy weet hoe om dit te doen want dit is 'n geestelike offer as 'n huis as 'n familie wat God van hierdie familie wil hê julle as 'n familie en God weet dit gaan nie net altyd maklik wees nie want daar gaan foute wees in hierdie familie weet jy daai ander 'n gemeentedag gaan foute wees in daai gemeente en ander tipe foute maar as die Here daai persoon daar geplaas het dan weet die Here dit gaan bietjie inspanning kos van daardie ene. Hallo. Maar dat dit dan nodig is. Mag die Here jou help, mag die Here my help. Amen. Lewendes tone, laat julle soos lewendes tone opbou. Wat beteken dit iemand vat dan jou? Kom ons sê iemand moet aan my vat. Hy moet my vat. OK. Dit is in die gees. Sien gero ongetroudes hyso gedra julle, nê? Nee? OK. Wat moenie daai skrif gaan gee vir daai ouetjie nie. <laughs> OK. Wat sê ons? My broer, is nie jy die steen wat hier hop hop, ek het vrede en ek hop en ek en ek spring hierso in hierdie gebou. Joeps, sien naas my plekkie nie. Mhm. <laughs> Dis jy laat toe en daai leiers en daai boetie en daai sesien daai sellier laat laat hulle jou vat. Laat toe beteken ek gee oor dat iemand anders iets aan my doen. Laat dit toe. As jy moet operasie kry dan laat jy dit toe. Jy doen nie die operasie nie. Behoede jou. Maar jy laat dit toe dat dit met jou gebeur. Soveel beheer het jy? want jy, you know, it's living stones, not rolling stones. Sê vir jou beerman. Maar die afonte van julle nuwe generasie gaan nie eens weet waarvan ons praat nie, nê. Nee. Nie naas te by nie. Okay, daar was so 'n band gewees. Nie heeltemal Christelik nie, maar in elk geval. Okay, wat sê ons vir mekaar? Asseblief, my broer, my sus. Dis weer eens. Dit is nie noodwendig altyd lekker nie, want jy is nie daai persoon nie. Jy gaan agterkom ekself dat daai persoon nie perfek is nie. Jy jy sal nie glo nie, maar daai persoon gaan nie perfek wees nie. Wat jou inbou. Inbou langs, langs, langs ons wat ookie perfek is. Hierso's een en hierso's een en daar's een en daar's een. En jy is al hierdie jy jou kapasiteit vir stene om jou is nou versadig meneer lewende steen. <laughs> maar weet jy sonder 'n ander lewende stene, meneer lewende steen, gaan jou destiny vervul kan word nie. Is ons met mekaar. Maar God jou help, God maar God my help en eh uh, gaan dan maar na 'n leier toe of iemand bid nou maar mooi, vast maar nie vir 2 jaar nie, maar voordat jy dan na iemand kom en sê, "Hoe moet ek meer effektief ingebou word as 'n lewende steen?" Miskien moet ons bietjie daoor praat in die sellein. Hoe moet ek meer effektief inge wat is my perspektief is ek ingebou en hoe sien ek myself as ingebou OK right laas die een OK op jede vaart sluit ons gaan nou nie oor die definisie van dit ingaan nie nê van David kyk nee ja, ja ek is nog nie klaar met daai feesie nie kyk Hoe goed en hoe lieflik is dit dat broers ook saam woon. Het al die broers in een tent gaan woon? Daar in Israel het hulle 'n meestertent gebou. Nee, hulle het nie almal in dieselfde tent gewoon nie. Maar hulle het so gelewe dat hulle saam gewoon het. Kyk hoe lieflik is dit vir God. Dis daardie ding van as jy lidmaat word, gaan dit oor hoe lieflik is dit vir God. Hoe lieflik is dit voor God. En hoe kyk die wêreld en weet jy sy disippel as jy hulle lief is vir mekaar. How the world will know that we are his disciples as you love one another. En daai liefde is 'n God tipe liefde. Daai liefde is wanneer jy die ofrostste, oulsnaakste of, of uh uh fliek sien. En dis al hierdie weird man paragra ge mors kom nie hulle kyk al daai goed nie. En aan die einde van die dag dan gaan dit oor hierdie pa en dogter of seun of of meneer en mevrou kom ons glo meneer en mevrou wat met integriteit en opregtheid en in eerlikheid by mekaar uit. Kom jy sal nie glo nie. In al daai Guarmoe selfs. Die heroes aan die einde van die dag. The good guys. As die ouens wat met 'n eenvoudige liefde hulle lewe vir mekaar bereid is om te gee. Die wêreld se behoefte is nog steeds die waarheid van 'n eenvoudige liefde. Net jammer vir al die ander rabbies. Nou hoekom staan ons onsself net in die ander rabbies van die Rabbies Flix sit? En nie in daardie mooi deel nie. Dat ons deur die rabbies poes. Dat ons nog maar deur die rubbish poes want wanneer allei goed se ek dis dus die duiwels wat jy moet veg man. Maar nou mense jy weet hoe jy die duiwels moet veg en nie met geweld nie. Mm. Jy weet mos hoe daai ek mag dit nie commanflix noem nie. Jy jy die eenhou stap in. Daar's ons 40 van hulle. Hulle skiet met machine guns man. Daarso is, is 3954 koels wat al gevlieg het. Nie een het hom getref nie. My maak net so aanval hulle. Aanval hulle almal. Amazing net. Ach ja, ek weet nie hoe Godous nou dit gesê het nie. Wat het dit uit te waar hy met 'n wederfarslied. Ek weet nie. Maar kyk hoe goed en hoe lieflik is dit dat broers ook saam woon. Saam woon. Dit is mooi, dat ons dit mooi kan sien in hoe ons by mekaar kom. Wanneer ons by mekaar kom, ons kom 'n bietjie kerk toe. Oh of ons gaan bietjie dit of ons gaan bietjie ons moet seker wees 'n bietjie by dit uitkom asof asof ek vir iemand 'n guns doen wanneer jy dit doen. Hoe's rabbi se sien met teoriete? Maar as ek verstaan, ek wil hê dit moet lieflik wees voor God. En wat vir my lieflik is, as as ek saam met boeties en sissies die lewe kan geniet. Dit beteken nie ek moet die hele tyd Bybelstudie hê. Moenie beteken nie ek moet die hele tyd gekorrigeer word of ek moet vir iemand anders gekorrigeer die, die hele tyd. Maar kan saam My buitjie sussie geniet in hier in die Here. Amen. Kyk hoe lieflik in vers 3, dink ek. Dit is nog vers 3 ook. Dit is soos die kosbare olie op die hoof wat afloop op die baard, die baard van Aaron. Ah, Aaron wat afloop op die soom van sy klere, dis soos die dou van Hermon wat neerdaal op die berge van Sion, want daar gebid die Here. Kom ons sê daar. Almal sê daar. Sê vir jou vlees daar. Wanneer jy gaan suk op 'n ander plek nie, daar gebeur die Here die seën. Die lewe tot in ewigheid. Daar beveel die Here die blessings om jou in te haal. Daar sal die Here dit beveel dat jy moet geseën wees. Hy sal dit beveel. Daai blessings moet jou dien. Daai deurbraak moet na jou toe kom. Daai Kanaan moet na jou toe kom. Hallo, daar. Sukosparre so olie op die hoof. Kospar. God se salwing wat sal neerkom op jou lewe. God se salwing Heilige Gees, God se salwing is 'n beeld van die hand van die Vader. God se hand sal op jou neerwees. God se hand sal op jou neerwees. Daar waar jy saam met broers kan saam woon, nie Sondag hè en manner hè. Maar waar jy kan saamwoon, jou lewe is saam met jou boeties en sissies is oop. Want as jy nie weet hoe om jou lewe te geniet nie, kom in die middel van ander boeties en sissies wat jou leer hoe om die lewe te geniet. En dat jy kan sien hoe hulle selfs jou geniet. Hallo. Is ons met mekaar? In daardie plek sê Vader, my hand is op u. Dit is soos die hand van die Vader wat op jou is. Olie. Die olie, die salwing van die Heilige Gees. Dit is soos die dou van Herma. Dit is soos die varsheid van 'n nuwe geleentheid. Die dou is die volgende oggend net. Dis vars. Dis soos die varsheid van 'n nuwe geleentheid. Kom ons sê die varsheid van 'n nuwe geleentheid. Die hand van die Vader op my lewe hout beveel die seëninge. Hy beveel allo my unt. Dit is dit is dit is eers met daardie goed deel. Jy hoef nie hoe te dink ek ek moet hard werk sodat ek die seë die seëninge is nie die dou eerstens nie. Die seëninge is nie die olie nie. Die seëninge nie oor jou hoof eers eerste dit nie. Die hand van die Vader op jou. Die farsheid van 'n nuwe geleentheid wat môre na jou toe kom wat God vir jou gee. As jy weet, hoe om saam met boeties en sissies saam te woon. Da, sy, daar sê daar hat my preekste amper. <laughs> hoe ek saam kan woon. Kom ons jy gaan saam woon. Nie soos die rabbies daar buite wat hulle sien, oh, hulle is nie getroud nie, hulle woon saam. Nee nee nie, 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 nie daai rabbies nie. Maar ons weet hoe om saam te woon. 'n Harte is daar vir mekaar begin dalk met 'n sagte teiken. Ek bedoel, kyk net nou maar vir iemand wat jy die minste mee 'n issue het in die gemeente en gaan kuier dalk so bietjie of of, jy weet. En ehm um, en groei dan so bietjie in van die verhoudings. Stuur dalk 'n boodskap hier nou gaan hulle, ah, "Ag Jang, die pastoor het gesê jy moet 'n boodskap stuur." Ja, hier kom die boodskap uiteindelik. <laughs> nee, nee, nee. <laughs> kom ons leer almal saam hoe om saam te woon. Is dit reg met julle? Ja. Want aan die einde van die dag, die einde van die alvaders home, waaroor gaan dit? Die ultimate ultimate droom van die Vader dat hy wil saam met ons woon. As iemand my liefhet, laat hom my woord bewaar, my Vader sal hom liefhê, lief, lief hê en ons. Vader se en Heilige Gees sal kom en by hom woning maak. By hom kom woon. Hoe lieflik as God se kinders verstaan hoe hom te woon want dit is sy grootste begeerte dis die definisie van die nuwe hemel en die nuwe aarde die nuwe Jeruselem God wat onder sy volk woon en hy self sal die lig wees sê Openbaring Dankie Here dat U nie kom O oh, Vader en dat U dit vir ons oopmaak U begeerte om saam met ons te woon Asseblief Here vergewe ons dan so klop ander robbies wat saam woon het. Eie opinie, eie begeertes, eie manier van doen. Vergewe ons daarvoor, Here. Ag Here. Ons maak ons harte oop. Ons sê verander ons Here. Vergewe ons die vrees wat ons gaan seerkry. Vergewe, Here, dat ons harte toegemaak het vir mense om ons. Ons kies dat dit môre 'n nuwe dag sal wees. O Heer, ons ons kies om nader aan Boeties en sissies te kom, want ons soek u Vaderhand op ons lewens. Ons soek die salwing wat die hekke breek. Ons soek daardie las wat lig is, hek wat sag is, Here. Ons soek die varsheid van u genade. Here, want ons weet ja, daar gebied u die seën, want u's 'n u's 'n wonderlike Vader wat ons wil seën en wil hê ons moet gelukkig wees in vervuld wes in die lewe. Leer ons dan dit Here sodat ons dit neer lê voor u aangesig. Ons spreek af om nie saam met ons bottie en sissie te wandel. Ons spreek af om saam te stem in gebed. Ons spreek af om te verwag wanneer ons by mekaar kom dat U in ons midde is. Ons spreek af om u, om die liggaam van Christus te respekteer. Ons spreek af om onsself te gee om ingebou te word in 'n geestelike huis. Here, wat lieflik is vir U. Dankie daarvoor ons bid dit in Jesus naam in daardie naam alleen en almal sê Amen laat dit so wees